'n valse getuie. Nou, valse getuie is nie dieselfde as om te lieg nie. 'N valse getuie is nie dieselfde om te lieg nie. Dis iets anders. Gaan julle nou wys. 'N leuen, baie keer vertel ek om myself te red. 'N leuen vertel ek om myself uit moeilike situasies uit te kry. Wat noem ons hulle? Wit linkies. Snaaks as jy dink kleiner maak, klink hy beter, né? Maar 'n valse getuie is iemand wat iemand anders in die moeilikheid bring met sy storie. So, verstaan julle die verskil? Okay, Spreuke 6 vers 19 sê, getuie wat lieg, ons het hom. Spreuke 19 vers 5 sê, 'n valse getuie bly nie ongestraf nie. Wie leuens kwyt raak, kom nie vry nie. Nou, hierdie sin speel op die 9de gebod. Die 9de gebod is, jy mag nie 'n valse getuie teenoor 'n ander aflê nie. En hierdie het 'n wetlike aspek. Dis die 9de gebod. Deuteronomium 19 vers 18 sê interessante ding. En dit was die straf vir iemand wat 'n valse getuie lê. So kom ons sou nou sê, ek en jy het 'n komplot om iemand anders te beskuldig van iets. Ons gaan 2 of 3 getuies bymekaar kry om iemand vals te beskuldig. Weet julle wat was die straf vir dit gewees in die Ou Testament? Die eerste antwoord is seker die dood. Want daar was baie dood gestraf in die Ou Testament. Interessante straf, dieselfde straf wat die ou sou inkom, wat beskuldig word, is dieselfde straf wat dan op jou kom. So as ek jou beskuldig, jy het my kar gesteel, maar jy het nie my kar gesteel nie, dan sal ek die straf kry asof ek dan die kar gesteel het. Nogal interessant, nee, ek tog net ek sê dit vir julle wat interessant is. Maar wat is in my hart, hoekom sal ek iemand valslik beskuldig? En ons praat nie hiervan in onkunde nie. Jy het gedink iemand het iets gedoen, jy beskuldig hom daarvan, dis iets anders. Hierdie is, ek doen dit doelbewus, ek beskuldig iemand vals daarvan. Nou sê, maar niemand sal dit doen nie, maar wat van om iemand te beskinder? Is dit nie maar dieselfde nie? Ek kom na jou toe, en ek het 'n story van iemand, en ek kom deel dit by jou. Is dit nie maar dieselfde nie? Ek kom probeer om iemand anders se karakter te reuneer by jou. Paulus gee vir ons raad, hy sê, praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede. Onthou julle nou se neus? Ek het jou neus gekry, was in my sake. Ek en jy het geen besigheid om enige iemand te bespreek nie. Hoekom doen ons dit? Hoekom het ek 'n behoefte om oor iemand anders te praat by jou? Dis nie reg voor die Here nie. En ek moet dit stop. Dit doen skade. Dis niks anders as om 'n valse getuie te gee. Weet jy of dit waar of onwaar is? Dit voldoen nie aan die vereiste van die skrif om te sê, ek praat net wat goed en opbouend is nie. En ouens, ek wil dit regtig doen. Ek bid regtig dat die Here vir my help, dat ek nie oor enige van julle enige iets negatief sê ooit nie. Nou, hoe maklik glip 'n mens met die tong? Is dit vir julle ook maklik om te glip partyke? Maar dis iets waarna ek moet werk, om te sê, nee, ek weier om oor enige iemand kwaad te praat. Dit bring nie eer in die Here nie, dit bring nie goed in ons verhouding nie, ek gaan dit nie doen nie. En dis 'n uitdaging wat ek en jy moet aanvaar. Ok, so dis 'n saak van gesindheid. En ek en jy moet dieselfde gesindheid hê as wat Jesus het. Jesus het nie kwaad gepraat van enige iemand nie, en ek en jy behoort dit ook nie te doen nie.